Hallo, ek is tans in die suidelike halfrond in die noordelike voorstede van Kaapstad en vanaand gaan ons kyk of ons 'n Bobbejaan spinnekop kan afneem. Dis Kersfees en ons sit by die familie kon kuier. En terwyl ons hier is dit goed om 'n bietjie daarna te dink oor dit wat regtig belangrik is in die lewe. Ek het hierdie teleskoop deur 2 luggawens gesleep, want later hierdie maand gaan ons na 'n Bortel 2 sone waar daar bykans geen ligbesoedeling is nie. Vir tyd en wyl is ons in die noordelike voorstede van Kaapstad en hier is die ligbesoedeling erger as wat dit in Berlyn is. Ons is in Bortel 7. En die enigste ding wat ons regtig produktief hier kan afneem is iets soos 'n emissienevel wat 'n mens wel suksesvol kan afneem met filters. En dit is wat ons vanaand gaan doen. Ons gaan fokus op die sogenaamde Bobbejaan spinnekop nevel of tarantula nevel in Engels. En daar's iets besonder interessant aan hierdie nevel want hy sit nie waar die meeste ander nevels is wat 'n mens tipies afneem nie. Nevels is gaswolke wat, soos baie dinge in die ruimte, so groot is dat dit jou brein breek. Emissienevels is tipies duisende kere groter as ons eie sonnestelsel en die is om die beurt so enorm dat die Voyager 1 ruimtetuig wat in 1977 gelanseer is en teen 61.500 km per uur beweeg, 35 jaar nodig gehad het om dit te verlaat. Die Bobbejaan spinnekopnevel is ongeveer 300 ligjare in deursnee, wat dit ongeveer 183.723 keer groter as die sonnestelsel maak. Die meeste nevels waarvan ons weet, is in ons eie sterrestelsel. Dis nie dat ons uniek is nie, dis net dat die meeste sterrestelsels so ver is, dat ons hulle nevels nie as meer as 'n paar pixels op 'n foto kan sien nie. Maar daar is heelwat uitsonderinge, en ons teiken is een van hulle. Die Bobbejaan spinnekopnevel is nie in die Melkweg nie, maar in 'n ander sterrestelsel, wat net in die suidelike halfrond sigbaar is, die Groot Magellaanse Wolk. Die Groot Magellaanse Wolk, of BGC 17223, is 163.000 ligjare van ons af. En tog, al is dit so ver, kom hierdie nevel omtrent ewe groot voor my teleskoop as een van die mees bekende nevels in ons eie sterrestelsel, die Orion-nevel. Die Bobbejaan spinnekopnevel is een van die helderste en mees massiewe stervormingsareas waarvan ons weet. As dit so naby aan ons was as die Orion-nevel, sou dit 25 keer groter as die maan lyk en saans skaduwees werp. Trouwens, dis so helder dat die mense dit in die middel van die dag sou kon sien. Ons grootste uitdaging vir hierdie sessie is gewig. Die teleskoop en alles wat aan hom vas is so 4.2 kg. Die montering wat 'n Skywatcher Star Adventurer GTI is 'n reismontering, moet nie meer as 2.5 kg op hom hê nie om effektief te kan funksioneer. Mens kan dit sien in die manier hoe selfs die teengewig hierso geposisioneer is. Hier is die Canobat shaft en dit is heel op die punt en selfs dit is nie genoeg nie. So om dit alles uit te balanseer sodat hierdie teleskoop nie omval nie, het ek nog ekstra gewigte hier aangesit in die vorm van magnete en toe dit nie genoeg is nie, het ons hierdie ouetjie gebruik. 'n deurslot. As dit werk, dan werk dit. Ons sal vanaand uitvind of dit wel gaan werk wanneer ons dit toets in die donker. Maar vir nou is dit ten minste in balans. Dit is nou 10:00 die aand en ons is besig om 3 minute exposures te kry op die teiken. Ek is aangenaam verras met hierdie montering. Ek het baie lank met hom gesukkel, maar toe ek dit uiteindelik alles in die gang gekry het die ekstra gewig nie regtig veel van 'n verskil gemaak nie. Daar is 'n paar verskille tussen Berlyn en Suid-Afrika hierdie tyd van die jaar. Dit is warm, so ek sit hier buite in 'n tee, wat onmoontlik sou wees in die noordelike halfrond op hierdie oomblik. Die naglig is heeltemal anders. Ek meen, geen van die sterre lyk soos ek gewoond is daar nie. Daar is natuurlik heelwat minder donkerte. Ek dink daar is miskien 7 ure voordat die son weer opkom. Dit klink soos baie, maar waar ek tans sou wees in die noordelike halfrond sou ons dalk kon reken op 12 ure se data. Maar nietemin, dis veel beter om hier te sit in Suid-Afrika waar dit warm is en waar die bure my kan hoor, so miskien moet ek sagter praat. Die bure het nie omgegee nie. In ons besige lewens is dit maklik om te vergeet om op te kyk. Maar wanneer ons dit doen, kan die ervaring transcendentaal wees.
Elkeen van hierdie kolletjies is 'n ster wat groter as ons eie son is. Ons sterrestelsel is nie groot genoeg om eers 'n enkele piksel van hierdie foto te vul nie. En tog, al is ons so nietig, is ons gemaak van presies dieselfde elemente as elkeen van hierdie sterre. Op 'n sekere manier is ons die heelal, soveel as wat ons in die heelal is. En ek weet nie van jou nie, maar vir my is dit nogal transcendental.